Hallo maats. Hallo julle. Ja, my hart is 'n bietjie seer vir môre, Kareltjie. Ag, Shane, hoekom? Dinge loop net verkeerd binne my lewe. Verkeerd, hè? Sonder net alles, hè? Ja, maats. Voel asof alles net verkeerd loop. Dit is so moeilik. Ek verstaan glad nie. Ag, ek weet wat is fout. Wat is fout, Kareltjie? Ag, jy het seker net iewers 'n verkeerde ou sonnetjie gedoen. 'n Verkeerde sondetjie gedoen. Ja. Ek dink jy het die Here kwaad gemaak en nou slaan hy jou. Nou slaan hy my. Ja. Ja. Dit lyk verkeerd. Jo, jy maak my hart nou baie seer. Hoekom? Ek het nie iets verkeerd gedoen dat dit so sleg met my moet gaan nie. Hæ? Nee. Nee, jou antwoorde help my niks nie. Ja, my antwoorde jou niks nie, hè? Nee. Maar weet jy wat help my wel? Hæ? Wat help jou, hè? Maats, daar's net een ding wat my help. En dit is dat God hier is. Hæ? Regtig? Waar is hy? Ja, ons kan hom nie sien nie. Maar eintlik sit hy hier by ons. Hæ? Regtig? Ja, hy maak ons sterk in ons binnekant. Sterk in ons binnekant. Regtig? Ja. Hy straf ons nie. Hæ? Regtig nie? Nee. Hy het ons sondes kom vergewe, hy het alles klaar kom betaal. En net sien hy die hele tyd kom hier na my toe. Kom na my toe, nee. Ja. Daar's 'n stukkie in die Bybel. Ja. Ons noem die boek Job. Job. Ja. Job het ook so swaar gekry. Ja. En sy maats het ook sulke ou goedkoop antwoordjies gebring van sê jy het net sonde gedoen. Ja, en toe? En toe kom die Here in 'n warrelwind en 'n stormwind kom hy aan. Ja, Job het seker vreeslik geskrik. Ja, hy het, maar toe sê die Here vir hom, antwoord jy my. Was jy daar toe die eerste oggend gemaak is? Hæ? Sjoe. Hy sê, was jy daar toe ek die see hulle grense gegee het om sê jy mag net so ver gaan? Sjoe. Awesome. Dis die grootheid van God, die awesome van God, dat hy hierdie goed alles gemaak het en dat hy hier binne in ons lewens is, wat vir ons vrede gee, maats. Ja, net so. Net omdat die Here hier is, help my daai. Ja. Presies, net so. My hart voel sommer nou al ligter dat ek dit weer besef. Ja, die Here is by ons, net in sy nagtige teenwoordigheid. Presies, net so, maats. Onthou dit. Onthou dit. Kom ons bid. Dankie Here dat U hier is in die magtige teenwoordigheid. Amen. Amen. Die Here is hier in sy magtige teenwoordigheid. Sjoe. Onthou dit, maats. Mooi bly hoor. Tada julle.